Aan die almal baie welkom vanmôre hierso by Fokus Deo. Dankie dat jy inskakel en deel is van die gemeente vanmôre. Fokus Deo se deure staan waarwyd oop. Vanmôre ook staan die deure oop. Jy mag nie kerk toe kom nie, maar jy kan daar by jou huis, kan jy kyk en by jou huis kan jy deel wees van die gemeente vanmôre. En dankie dat julle as gesin saam kyk. Welkom aan pa en ma, aan die kinders, oupas en oumas, tannies, oom, wie ook al saam kyk. Baie dankie dat jy vanmôre saam kyk. Jy is 'n groot blessing vir ons en dankie dat jy deel is. En dan welkom aan my vrou en 2 dogters wat my help vanmôre. Hulle moet maar die spanning vat en deel daarvan wees om alles reg te doen. Dankie vir hulle ook, ons waardeer hulle. Nou, ons het vanmôre 8 uur diens hier. En dan 9:30 gaan ons weer 'n lewendig een uitsaai en dan 11:15 ons Engelse diens. As jy hierdie link wil aanstuur na iemand toe, is jy ook baie welkom om dit te doen. Geniet dit saam met ons. Maar kom ons sit net so. Daar in jou huis kan jy deelneem aan die diens. Ons doen dit juist so dat jy nog steeds 'n gevoel van kerk het. En jy moet verstaan dat niemand ons kan stop om kerk te hou nie. Al is dit nie binne in die gebou nie, daar by jou huis. Dis juist waar jy moet kerk wees. En nou vra ek jou om deel te neem. Moenie net na 'n show kyk nie en wees deel van die gemeente vanmôre. Wees deel van die kerk. Kom ons sit net so, dan gaan ons saam bid. Vader, dankie dat ons vanmôre saam kan wees. As families, as gesinne saam kan wees. Dankie dat ons U kan loof en prys. Dankie dat U ons altyd daai vryheid gee om U te aanbid. En ons bid vanmôre vir Suid-Afrika, dat U ons help, Suid-Afrika help, ons ekonomie help, ons gesondheid help, dat elkeen in hierdie land help, en dat hulle die erns van hierdie virus ook sal verstaan. En dan bid ons vir die wêreld, dankie dat U elkeen in hierdie wêreld help, en dankie Jesus, dat U in beheer is, en U is altyd in beheer van ons lewe, want ons kies U, en dankie dat vanmôre saam kan aanbid, en ek bid dat ons U sal loof en prys, ons harte sal oop wees om U te loof, en harte oop sal wees om na U woord te luister. Dankie vir U vrede, in U naam, amen. Nou ons gaan saam sing, en daarna gaan ek vir jou woord bedien, en daarna gaan ons saam bid. So Franna is 'n broer van ons familie, deel van die familie, en hy het vir ons liedjies aangestuur wat ons nou gaan saam sing. So jy kan daar sit in jou sitkamer, jou TV-kamer, of jy kan opstaan en kom ons sing dit saam. Sit die televisie hard en dan sing ons dit saam. Jy is baie welkom. Ons eerste liedjie aan U kom toe, al die lof en al die ere. Kom ons sing dit saam. Aan U kom toe, al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe, al die lof en die eer. Want U is die Alpha en Omega, God en majesteit. Aan U kom toe, al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe, al die lof en die eer. Want U is die Alpha en Omega, God en majesteit.
die skepper van die heelal. En ek buig voor U neer, en ek sal U aanbid, want U was en is en sal altyd wees. Aan U kom toe al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe al die lof en die eer, want U is die Alpha en Omega, God en majesteit. Aan U kom toe al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe al die lof en die eer, want U is die Alpha en Omega, God en majesteit. God en majesteit. God en majesteit. Dankie Jesus. En aan U kom al die lof en al die eer en dis wat ons wil doen. Ons wil U altyd loof. Yes. Want U is 'n blye versekering. Blye versekering, Jesus is myn. O, wat 'n vreugde, heerlik en rein. Ek stier gebore, rein deur sy bloed, smaak ek sy vrede in my gemoed. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal bied. Volle versekering, vrede en rus, heerlik van Jesus se liefde bewus, met my geloofsvoet opwaarts gehou, rus ek in Jesus se liefde en troost. Hy is my leidsman, hy laat my leef, hy is so goed, hy is die, selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dankie Jesus. Ons sal U lof besing, want U is ons koning. Ons sal U ewig aanbid, want U is ons God en daar is niemand soos U nie. Net daar terwyl die musiek nou saggies speel, wil jy dalk net 'n oomblik jou oë sluit en net 'n oomblik die Here aanbid.
daar waar jy nou is in jou huis, daar waar jy nou is, alleen is, net 'n oomblik saam met die Here wees, en net beleef dat sy goedheid, sy genade oor jou is. Jy vanmôre beleef, hy is die een wat jou lief het en wat vir jou omgee. Dankie Jesus dat ons U kan loof, dankie dat ons U kan prys, dankie dat ons U kan aanbid, want U goedheid is oor ons. Dankie vir U vrede, dankie vir dit wat U doen in ons lewe. En ons aanbid U, en ons loof U. Dankie Here dat ons na U woord kan luister, en dankie dat U woord in ons harte kan vasstaan, en dat ons net kan beleef, en kan hoor dit wat U sê. Ek bid nou dat daar waar elkeen nou is, ons almal is saam, maar dat U woord in ons hart sal wees. Dankie vir U goedheid, dankie vir U vrede wat oor ons is. In die naam van Jesus. Amen. Amen. Nou ek sal normaalweg gesê het, jy moet jou sitplek neem, maar as jy nou gestaan het, dan moet jy jou sitplek neem. Ek wil vanmôre met jou praat oor genesing. Nou so 2 weke terug, 3 weke terug, is ek hier in die kerk en ons is besig met die Engelse diens, en terwyl ek hier voor staan, beleef ek die Here praat met my oor ek moet bid vir siekes. Ons moet begin dienste hou oor genesing. En toe bevestig iemand dit, kom by my en sy glo sy het 'n woord van die Here om oor genesing te praat. Ek moet mense bid en ek voel toe in my hart, dis wat ons moet doen. En toe kom die virus nou, die coronavirus, en dit maak nie saak nie, ons moet genesing hê elke dag in ons lewe, so ek wil met u daaroor praat. Maar voordat ons daaroor praat, wil ek vir jou vra, jy al gewonder, wat is die doel van Fokus Deo? Die doel van dat ons saam kan wees. Jy moet onthou dat die Here Fokus Deo in die middel van die gemeenskap gesit het. En ons is in die middel van die dorp, en ek glo dat die Here wil hê ons moet deel van die gemeenskap wees. Daarom is ons gemeente 'n gemeente vir die gemeenskap. Ons is lief vir mense en die kerk se deure staan waawyd oop. Nou vanmôre is dit, daar in jou hart is die kerk waawyd oop, en die kerk gee om vir mense en is lief vir mense. Maar ons moet ook ligdraers wees. Jy moet verstaan dat God het nie die gebou geroep nie, God het jou geroep om deel te wees van die gemeente, om 'n ligdraer vir die Here te wees, om 'n verskil te maak. Daar by jou werk, nou hierdie volgende 3 weke rus jy by die huis, maar as jy terug gaan werk toe, daar by jou werk, daar by jy by mense is, selfs net daar in jou gesin, dat jy die ligdraer sal wees, hoop sal hê, verteenwoordiger van God sal wees, en dat jy verstaan dat God jou wil gebruik. Iets wat jy van die kerk moet verstaan, dit was nie omdat ons vervelig is en toe besluit ons gaan kerk hou nie. Ons doen dit uit opdrag vir die Here. Ons het 'n opdrag van die Here en die Here sê dis wat ons moet doen. Nou in die kerk leer ons beginsels van God. Ons leer van hoe om te doen wat die Here sê. Nou as jy na hierdie prentjie kyk, dan het Van Gogh hierdie prentjie geteken en dan sê hy die kerk se deure staan toe en mense loop eintlik verby die kerk. Want hy het gesien kerk is 'n gebou, maar jy moet vandag besef dat kerk is nie 'n gebou nie, dat kerk is mens. En eintlik hierdie omstandighede dwing ons dat ons net kan kerk wees by die huis. Maar vanmôre wil ek hierdie boodskap vir jou bring, hoe om gesond te word. Nou as ek daaroor praat, dan wil ek vir jou 'n beginsel leer van een van die maniere hoe om gesond te wees. Gesond te word en gesond te wees, gesond te bly. En ek dink daar's baie maniere wat God gebruik, baie maniere wat die Here mense gesond gemaak het. Hierdie lees soos in Matteus 9, jy kan jou Bybel vat, soontoe blaai, en ons gaan dit lees. Maar ek dink elkeen van ons het al siekte beleef. Nou ek wil vir jou 'n storie vertel in my eie lewe, waar ek siekte beleef het. Toe ek so 8 jaar oud was, toe het my ma agtergekom dat ek haar nie kan hoor nie, en eintlik ook op 'n wonderbaarlike manier hoe God vir haar antwoord gegee het, met haar gepraat het, maar ek was amper heeltemal doof gewees, en na 5 ooropperasies, klompie ooropperasies, het die Here my regtig gehelp, en ek was siek. My pa het altyd gesê, dat as ek sê my ore is seer, dan kan hulle maar al hospitaal toe ry, dan my oordrom gebars, of ek was baie siek gewees. En eendag,
Toe is daar in die kerk pastoor wat preek daar in Sasolburg Suid gemeente. Ek kan nie pastoor se naam onthou nie. En ek onthou die kerk was vol geweest. Nou ek was 'n klein seentjie geweest. Ek onthou die kerk was vol. Ek het aan die een kant van die kerk gesit, hulle het klaar kerk gehou. En toe roep my ma my, kry my aandag en sy roep my. En ek kom daar by my pa en ma en hulle vat my na die pastoor toe en vra dat hy vir my moet bid. Nou ek kan onthou, ek's 'n klein seentjie, hierdie groot pastoor wat voor my staan. Hy vra vir my, Johan, het jy geloof? En weet jy, ek weet niks van geloof af. Daai staan in my lewe, ek sê ja. En hy vat sy vingers en druk dit in my ore en hy bid daardie aand vir my. Ek kan onthou my pa en ma wat huil, my pa en ma wat geloof het, dat die Here, hulle doen iets, bring my na die Here toe. En weet jy, ek het nooit weer ooroperasie gehad nie. Ek was die Here het my daai aand genees, nooit weer pyn in my ore gehad nie, gesond gewees. En wat wonderlik is, dat ek was ander dag by die dokter gewees, en by 'n oorspesialis, dan sê hy vir my, eintlik lyk my ore heel goed, en dis normale ore vir my ouderdom, baie goed, ek moet my ore oppas, maar die Here het my aangeraak, en die Here was my goed gewees. En dalk verstaan jy nie, jy verstaan dalk nie, wat is oorpyn nie. En ek besef, ek verstaan dalk nie jou siekte nie. Ander mense verstaan nie jou siekte en hoe jy voel nie. Ons verstaan baie keer pyn, as jy vir my sê, jy het pyn, dan verstaan ek pyn, want ek het ook al pyn gehad, maar ek verstaan nie jou pyn nie. Ek weet nie hoe jou pyn voel, en wat is die graad van pyn nie. Baie keer het ons mense gedagte, iemand anders te sit aan, want ons verstaan nie sy pyn nie. Nou hier's 'n storie in die Bybel, wat ek moet nou eerlik sê, ek verstaan dalk nie die vrou heeltemal nie, daar's ander wat haar baie goed sal verstaan, maar ek verstaan haar nie, maar ons leer beginsels van wat sy gedoen het, wat hier gebeur het. En hierdie 3 verse, dink ek, is daar baie beginsels wat vas staan. En nou kom ons lees dit, Matteus 9 vanaf vers 20. 'n Vrou wat al 20 jaar lank aan bloedvloeiing gely het, het nader gekom en van agter aan die soem van sy klere geraak, dis Jesus. En sy het vir haarself gesê, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. Jesus het omgedraai, haar gesien en gesê, wees gerus dogter, jou geloof het jou gered. Van daardie oomblik af was die vrou gesond gewees. Nou jy kan hierdie gedeelte in die ander evangelies ook gaan lees. Maar hier staan 'n paar beginsels wat vas staan. En die eerste ding wat ek wil sê is, dat ek glo nie, siekte is van God af nie. Ek glo nie, dis die wil van God, dat jy moet siek wees nie. Ek glo die Here wil jou red, die Here wil hê, jy moet gesond wees. En jy moet verstaan dat hy 'n prys betaal het, hy het gesterf. Die Bybel sê, deur sy wonde, die Engels sê, through his stripes. Met ander woorde, elke hou wat hy geslaan is daar geslaan, sodat ons genesing kan kry. Jesus het bewerk dat ons gesond kan wees. So hoe kan dit die wil van die Here wees? As jy vanmôre glo, dat die Here jou siek maak, en die Here wil hê jy moet siek wees, dan vra ek jou om nooit na 'n dokter toe te gaan en nooit pille te drink nie, dan moet jy siek bly, totdat die Here besluit het, dis genoeg. Maar ek dink, dat siekte is ons omstandighede waar ons leef, is goed wat met ons gebeur, en God wil nie hê, dat ons moet siek wees nie, en ons geloof moet juis wees, ek glo, dat God my gesond wil hê. Dis waar dit begin, as ek kan begin verstaan, dat dis God se wil, dat ek gesond moet wees, dat God wil hê, dat ek moet lewe, hy het gekom, dat ek 'n lewe in oorvloed moet hê, God wil nie ek moet siek wees nie. As dit daar begin, dan kan ek 'n pad saam met die Here begin loop, dat ek gesond kan word. Nou ek dink, die vrou moes iets van Jesus gehoor het. Want sy het besluit in haar hart, sy wil na die Here toe gaan. So sy moes iets hoor. En daarom is dit belangrik, ons as kerk ook, wat verkondig ons van Jesus? In die tyd waarin ons leef, sien ek dat daar's baie WhatsApp videoetjies en Facebook videoetjies wat rondgestuur word. Dis goed, maar asseblief moenie na alles luister nie. Gaan kyk wat die Bybel sê. Gaan hoor wat God se woord sê. Maar ons moet hoor van Jesus. Jesus wat genade het. Jesus wat ons sonde vergewe. Jesus wat ons liefhet. Jesus wat ons nie wil straf nie. Ons moet glo dat hy is eintlik die een wat die straf gedra het en wat die pad vir ons geloop het. Nou hierdie vrou
het 3 goed gedoen. En kom ek wys jy, ek dink, sy het iets gedoen. Sy het iets gesê, en sy het geloof in haar hart gehad. Nou, sy het na Jesus toe gegaan. En nou wil ek vanmôre sê, ek dink die eerste ding wat jy moet doen is, jy moet iets doen om by God uit te kom. Ek luister baie keer na mense wat siek is, dan voel hulle so, maar as die Here wil. Dan wonder ek baie keer, wat doen jy? Wat doen jy om by God uit te kom? Ek het al met mense gepraat wat sê, dat sy het borskanker gehad, longkanker, en hulle het die heel nag deur gebid, en God het haar genees en haar aangeraak. Met ander woorde, sy het iets gedoen. My pa maat my geroep en sê, kom ons gaan, dat daar vir jou gebid kan word. Jakobus sê, dat as jy siek is, roep die ouderlinge, dat hulle vir jou bid. Met ander woorde, hulle doen iets. Jakobus sê, as jy swaar kry, dan moet jy bid. Jakobus 5. Jakobus sê ook, dat bely mekaar julle sonde, sodat jy gesond kan word, weer eens, jy doen iets. Nou, daar's verskeie redes, hoekom jy dalk siek is, maar wat ek vanmôre vra is, dat jy iets doen. Dalk moet jy bid en vra, Here, help my om by die regte dokter uit te kom, help my om die regte pille te kry, Here, help my om die regte kos te eet, wat dit ook al mag wees, dat jy iets sal doen, om gesond te kan word. En hierdie vrou het iets gedoen. Sy het iets gehoor, van Jesus duidelik gehoor, sy het besluit, sy wil na hom toe gaan, sy wil by die Here uitkom, net aan sy klere raak, dat sy gesond kan word. En as sy niks gedoen het nie, dink ek sou sy die Here gemis het. Niks gedoen het nie, sou sy dit heeltemal gemis het, dat Jesus daar was, maar omdat sy iets gedoen het, het sy by die Here uitgekom. Die tweede ding wat sy gedoen het, die Bybel sê, dat sy het vir haarself gesê, sy het iets gesê, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. En ek wil vanmôre dalk die kern hiervan met jou praat 'n oomblik, dat sy het iets gesê. En in vandag se lewe het ons sê baie groter geword as gevolg van sosiale media, het dit baie groter geword, maar hier is 'n geweldige beginsel, dat sy goed begin praat het, sy het 'n ding begin sê, en hierdie ding wat sy gesê het begin werk, daar het iets met haar gebeur as gevolg van dit wat sy gesê het. Nou dink 'n oomblik hier aan. Vir 12 jaar was sy siek, en vir 12 jaar was sy altyd bewus van dit wat met haar liggaam aangaan. Nou ek verstaan dit dalk nie, daar's ander wat dit baie sal verstaan, maar as jy dalk nou siek is, en jy het rugpyn, of vir 12 jaar, of jy dalk kanker vir 12 jaar, of een of ander siekte, dan is jy die heeltyd bewus van daardie siekte, jy is die heeltyd bewus van daardie pyn wat binne in jou is. Maar ek dink, sonder dat jy besef, raak jy dalk nie eers bewus van dit wat jy altyd sê nie. Want ons moet begin bewus raak van dit wat ons sê. Hierdie vrou het vir haarself iets gesê. Nou jy moet verstaan, dat jou woorde is boustene in jou lewe. Dis so stene wat jy bou, en jy leef binne in hierdie stene, binne hierdie woorde wat jy praat, leef jy binne in. Dat die omstandighede, die situasies, die goed is van buite af, en dit het 'n invloed in jou lewe. Nou sê die Here, hy sê as jy 'n wyse man bou sy huis op die rots. Wat is daai rots? Daai rots is Jesus Christus. Daai rots is die woord van God. Ek bou my huis daarop. Dit wat ek sê, ek bou my huis op God se woord, en ek begin God se woord te kom spreek, en ek sê God se woord. Spreuke 18:21 wat u baie goed ken, sê dood en lewe is in die mag van die tong, en wie daar dit gaan gebruik, gaan die vrug daarvan eet. So dood en lewe, die hartseer is, ons praat makliker dood as wat ons lewe praat. Maar ons eet die vrug daarvan, en ons sien dit wat ons praat, sien ons gebeur hier binne in ons lewe. Nou sê die Bybel, sy het vir haarself gesê. Die Engels vertaling King James sê, she thought. Met ander woorde, sy het gedink. Dink 'n oomblikie aan, sy kon vir niemand sê, ek gaan aan Jesus raak nie, want die wet het haar gekeer, sy mag nie na Jesus toe kom nie. Mense sou sê, sy is onrein. So ek dink nie, sy het geloop en vir mense vertel, dat dis wat sy gaan doen nie. Sy het by haarself gesê. En jy moet verstaan, die een wat die meeste na jou luister, is jy self. Jy praat die heeltyd met jouself. Jy sê die ding heeltyd hier binne in jou hart, binne in jou gedagtes, praat jy die heeltyd. Ek dink aan my eie lewe.
As ek 'n ding wil doen, dan bedink ek dit hier en ek praat die heeltyd hier binne in my en hier binne in my is daar 'n stem wat praat. En dan moet ek versigtig wees. Hierdie stem wat praat kan baie skade aan my doen. As ek die verkeerde ding praat, dan kom hierdie verkeerde ding hier binne in my hart. Dink 'n oomblik dat God het jou geestelike gesag in jou lewe gegee, dat jou woorde, jou liggaam luister na jou woorde, jou selle luister na jou woorde, jou immuunstelsel luister na jou woorde. Dit wat jy sê, jy het gesag oor jou liggaam. En dit wat jy sê oor jou liggaam, dit begin waar word. Nou moet ons begin lewe praat. En hierdie vrou het gesê, ek wil by Jesus uitkom. Ek wonder baie keer as siek mense sê, as ek net iemand kan kry om vir my te bid, as ek net die ouderlinge kan kry, as ek dalk net iets kan regmaak, as ek dalk net iemand kan vergewe, ek wil by daai persoon uitkom en gaan regmaak. As ek dit die heeltyd praat, dan gaan ek dit doen. My ervaring is, dat daar's niks wat jy nie doen, voordat jy nie daaroor gepraat het nie. Kom ek sê dit anders, jy praat eers 'n ding, al is dit net met jouself, dan doen jy dit. Daar's sekere gewoontes wat jy doen uit gewoontes uit, ek verstaan dit, maar eintlik praat jy dit binne in jou gedagtes. Dis wat ek nou wil doen. Dalk is dit jou maag wat met jou praat. Jy weet, jou maag wat sê ek's honger, maar die gedagte kom op. Jy kan niks doen as jou gedagte nie eers daar is, jou brein vir jou sê, dis wat ek wil doen nie. Hoeveel keer het jy al gesê, ek wil iets doen? En dan loop jy daar by die huis uit en dan dink jy, ja, ek is nou met die garage sleutels in my hand, maar ek het nou vergeet, wat is dit nou wat ek weer wil doen? Ek moet nou dink, ek wou iets gaan haal uit, wat moet ek gaan haal? O ja, dit wil ek gaan haal. So met ander woorde, as ek dit nie kan onthou nie, gaan haal ek dit nie eers nie. Ek moet daaroor dink, dan kan ek dit kry. Hierdie vrou het gedink, hierdie vrou het vir haarself gesê, hierdie vrou het met haarself gepraat. Nou, baie keer by siek mense kom ek agter, mense sal vir ander sê, ek is gesond. En dan is hulle nie gesond nie, ek voel beter, dan voel hulle nie beter nie. En dis nie waarvan ek praat vanmôre nie. Ek dink, partykeer moet jy vir niemand iets sê nie. Partykeer moet jy stil bly. Jy moet liewerste niks vir niemand sê nie, maar jy moet begin reg praat met jouself en die regte ding vir jouself sê. Wat lekker is, ander mense sal jou nie glo nie. Ander mense sal wonder, maar hoekom praat jy hierdie goed? Maar as jy vir jouself praat, jy hoef niks aan niemand te verduidelik nie. Jy kan kom en 'n ding praat, jy kan kom en 'n ding sê, wat 'n invloed in jou lewe het. En dan kan jy die wonderlikste, die beste dinge wat jy in jou lewe kan dink, dit kan jy vir jouself sê, want jy hoef niks aan niemand te verduidelik nie. Nou kom ek wys vir jou nog 'n skrif in Job. Job praat en sê, thou shall also decree a thing, and it shall be established unto thee. Hoor wat sê die Afrikaans, besluit jy iets, dan kom dit tot stand. Waar besluit jy dit? Jy besluit dit in jou gedagtes. Dit wat jy praat, hierdie stem hier binne in jy, dit besluit jy. Hierdie vrou het gekom en besluit, ek wil by Jesus uitkom. Hierdie vrou het besluit, dis wat ek wil doen. En die oomblik toe sy dit besluit, toe begin sy dit te doen en sy gaan na Jesus toe. En sy sê, as ek net aan hom kan raak. Wat wonderlik is, dis waar haar geloof gelê het. 'n ander man het by Jesus gekom en gesê, Here, as U net 'n woord kan spreek, sal my kind, my slaaf gesond word. Ja, Iris het by Jesus gekom en sê, Here, kom net in my huis, kom lê U hand op my kind, dan sal hy gesond word. Ander het gesê, bid net vir my, dan sal hy gesond word. Ander het gekom en sê, Here, ontferm U oor ons. Waar in jou geloof ook al is, as jou vanmôre jou geloof het, dat as ek begin bid, as ek die regte goed begin sê, gaan ek gesond word. Dis waar jou geloof lê. En ek dink vanmôre praat die Here met jou, dat jy die regte goed oor jou kan sê. Nou, ek kan vir jou bid, mense kan vir jou bid, maar as jy bly siek te praat, as jy bly glo, jy moet maar siek wees, en jy praat dood oor jou, wat help dit ons bid? Wat help dit iemand bid vir jou? Wat help dit ons bid saam met jou? Maar jy bly siek te praat. Hierdie vrou het besluit in haar hart, en toe sy dit besluit, toe gaan doen sy wat die Here sê, en Jesus, die Bybel sê so mooi, en Jesus het omgedraai, haar gesien en gesê, wees gerus my dogter, jou geloof het jou gered. En daai gerus dink ek, sy was bang. Die ander vertaling, evangelie sê, dat sy was benoud. Sy was bang toe sy uitgevang is, want sou weer ook net aan sy kleed raak,
dan was die genesing van die Here oral. Net aan sy kleed raak, sonder dat enige iemand weet. Maar sy raak en dadelik weet Jesus. Luister, God weet wanneer daar geloof is. En wat vir my baie mooi is, dat Jesus het eintlik niks gedoen nie. Jy weet, hy was besig om te loop. Hier loop hy, en iemand raak aan sy kleed. Hy het nie 'n woord gespreek nie, hy het nie gebid nie, hy het nie sy hande op haar gelê nie, hy het eintlik niks gedoen nie. En by siek mense kom ek baie keer agter mense sê, as God wil, wanneer God wil, luister, God wil. Vanmôre moet jy weet, op hierdie oomblik, God wil. Maar dit is, wat doen jy? Dalk is die onus meer op jou as wat dit op die Here is. En ek dink dat Jesus dit reeds gedoen het. Hy het reeds aan die kruis gesterf. Hy's reeds geslaan. Hy het reeds 'n doringkruis op hom gehad. Hy's reeds gesterf, maar hy het reeds ook weer opgestaan sodat ons kan lewe. Nou is dit ek en jy wat moet besluit en sê dat ek wil geloof hê. Ek wil by die Here uitkom. Baie siek mense het partykeer hierdie woede in hulle. Hulle is partykeer ongelukkig. Hoekom help die Here hulle nie? Hoekom doen die Here dit nie? Ek dink nie dit is meer by die Here nie. Ek dink dit is by ons. Dis ons wat met iets doen. Hierdie vrou het so half in die geheim aan Jesus geraak. Wil jy nie bietjie daar in jou binnekamer? Wil jy nie bietjie daar in jou sitkamer op jou knieë gaan en gaan bid en gaan soek die Here, dat God kan sien, jy's ernstig om by hom uit te kom. Nou is my vraag, wat moet ek doen? En ek dink wat jy moet doen is, nommer 1, jy moet skrifte gaan kry wat oor genesing is. Gaan vat skrifte, gaan print dit uit, gaan plak dit op jou muur en begin die woord van die Here te sê. Nou, dis die belangrikste, wanneer jy God se woord begin sê, jy begin die woord van die Here bely, wanneer jy 'n ding begin sê, begin jou ore dit te hoor, daar kom geloof binne in jou hart. Sy disippels kom eendag by hom en vra, Here, geef ons meer geloof, asseblief. Hulle vra eintlik, Here, hoe kan ons meer geloof kry? Dan sê die Here, as jy maar net geloof soos 'n mosterdsaadjie kon hê. Dan sê mense, as ek net 'n bietjie geloof het. Nee, jy verstaan verkeerd. 'n Mosterdsaadjie is iets wat groei, is iets wat groter word, is iets wat vermeerder. Dis iets wat 'n groot boom word. Dan sê die Here, as jy maar net geloof gehad het, dan sou jy vir hierdie moerbeiboom kon sê. Met ander woorde, geloof lê in dit wat jy sê. Geloof lê in dat jy moet begin praat. Hoe meer jy begin praat, die regte ding praat, God se woord begin praat, hoe meer kom daar geloof binne in jou hart om na God toe te gaan. Die probleem is, ons oefen baie keer nie ons geloof nie. Jy oefen baie keer nie om die regte ding te sê nie. En wanneer jy 'n groot krisis is, dan probeer jy, dan wil jy en dan sukkel jy. Mense sê vir my, ja Johan, ek het al 1 of 2 keer gesê en dit werk nie, maar jy het 1000 keer dood gepraat, nou wil jy 1 of 2 keer lewe praat en wil jy dit moet werk. Dit het tyd geword dat jy meer lewe sal praat, meer die woord van God sal praat, meer sal sê wat God sê, as wat jy sê wat jy sê, of wat anders sê. Dat jy die woord van die Here sal praat, en mag die Here jou lei na die regte skrif, wat vir jou in jou hart staan, en begin lees. Ons het gister ons Johannes 1 begin lees, en vandag gaan ons Johannes 2, wanneer ons al met tafel sit, ons is gesin. En dit was my net wonderlik om te sê, dat hy is die woord. Johannes 1 sê, niks het begin sonder hom nie, alles kom uit hom uit. Dan moet jy vanmôre ook besef, dat genesing kom uit Jesus uit. Hy wil jou genees, en sy genesing is oor jou. Dankie dat jy vanmôre luister, maar kan ons vanmôre saam bid, net daar waar jy is, kom ons bid saam, julle kan die musiek vir my weer saggies speel. Net daar waar jy is, jy nie oomblik net jou oë sluit. En ons doen dit, sodat jy net 'n oomblik persoonlik by die Here kan wees. Net van jou familie en mense om jou vergeet, en net 'n oomblik saam met die Here kan wees. Jesus, vanmôre sien nie elkeen van ons wat voor U buig. Vanmôre sien nie elkeen van ons wat net hier by die Here is. En vanmôre dan kom ons na U toe en weet, dis U wat ons genees. Dis U wat reeds die genesing gedoen het. En dan moet ons dalk bely en sê, jammer Here, dat ek dalk nie genoeg lewe praat nie. Dat ek nie genoeg woord in my het nie. Ek ken dalk nie genoeg skrifte nie. Ek weet dalk nie eens waar genesing skrifte is nie. Dan vra ek, jammer Here, dat ek partykeer sukkel met geloof.
Maar dan bid ek en vra, help my dat ek meer woord sal spreek. Help my dat ek die woord van die Here binne in my sal kry. En dat ek soek na die genesing van die Here. Soek om by God uit te kom. Dankie Here dat U vrede met ons het. Dankie dat U nie vir ons kwaad is nie. Dankie dat U ons nie straf met siekte nie. U wil ons juis genees. En Vader, ek bid nou elkeen wat siek is, dat U genesende hand oor hulle sal wees. Daar waar jy nou sit, mag jy in hierdie oomblik beleef dat God jou genees. Waar die pyn ook al is, wil jy nie jou hand 'n oomblik daarop sit. En sê hierdie pyn stop in die naam van Jesus. En ek spreek die lewe van God oor hierdie pyn. Dankie Here dat U genees en dankie dat die genesing groot oor ons is. Dankie dat ons dokters het en medikasie het, maar ek bid ook dat dit sal werk in ons liggame en dat ons sal lewe en dat die lewe van God oor ons sal wees. Dankie vir U vrede wat oor ons is. Dankie dat U elkeen in ons land genees. Ek bid nou dat mense wat siek is van die virus, dat hulle gesond sal word en genees sal word. Maar ek bid ook dat mense nader aan U sal kom en die pad van die Here sal loop. Dankie Jesus dat U ons liefhet, dat U ons sonde vergewe het en dat ons vry kan wees. Terwyl al die oë gesluit is, dalk moet jy vanmôre besluit maak en sê ek wil weer na die Here toe kom. Ek wil nader aan die Here kom. Net daar waar jy sit, jy nie vanmôre 'n besluit maak en sê Here, ek wil na U toe kom en ek wil die pad van die Here loop. Jammer dat ek partykeer ver gaan draai het en ongehoorsaam is. Maar ek besluit, ek kom nader aan U. Ek besluit om die pad van die Here te loop. Dankie vir U goedheid en U liefde. Dankie Jesus, dat vanmôre kerk kan hou, maak nie saak wat rondom ons gebeur nie. Ons kan kerk hou. Dankie vir U liefde. In U naam. Amen. Baie dankie dat jy vanmôre deel van hierdie uitsending is. As jy wil gee, ons kan nie offerande opneem nie. En ek wil sê dankie vir elkeen wat gee, dankie vir elkeen wat getrou is. As jy wil gee, jy kan oorbetaal in die bankrekening, dit gaan hier onder aan die video, sal die bankbesonderhede beskikbaar wees. Dankie dat jy gee. Ander sê vir my, hulle sal hou totdat hulle weer in die kerk is. Dankie dat jy dit ook doen. En as jy nie kan nie, is dit ook reg. God voorsien. Sy voorsiening is oor ons. En mag die vrede van God oor jou wees. Jy mag nooit veroordeel voel nie. Jy moet altyd voel dat die Here saam met jou is. En dankie dat julle as gesin saam gekyk het. So nou moet jy opstaan en daar waar jy sit en dalk vir jou vrou of jou man en jou kinders net 'n lekker hak gee, net 'n lekker druk gee en sê ons is lief vir jou. Weer eens dankie vir my gesin wat my help vandag. Julle is 'n great blessing.